Met sy vrou op haar sterfbed skryf die beroemde Christelike skrywer C.S. Lewis. Nie dat ek die gevaar loop om op te hou glo in God nie. Die ware gevaar is om alrarande nare dinge oor hom te begin glo. Die slotsom wat ek dus vrees is nie, so daar is op die ou end geen God nie, maar eerder so dit is hoe God in werklikheid is. Wanneer die pyn onuithoubaar begin raak, Verwerp sommige van ons die Here geheel en al. Ander, soos loos. Loop die gevaar om ons siening oor God te verander en allerlei slegte dinge oor hom te begin glo. Die vraag is net, hoe erg kan 'n vuur doop raak? Wat is die warmsste smeltkroes wat God sal waag om ons aanbloot te stel ten einde sy groot doelwit te bereik, naamlik om ons na die beeld van sy seun te herskep? God wil hê dat ons hom moet leer ken en moet lief hê. Tog is die blootstelling van gelowiges aan vier doope 'n groot waagstuk. Want wat as ons sy bedoeling verkeerd interpreteer? Wat dink jy, hoe groot kan ons al God waag dat ons sy motiewe verkeerd verstaan in 'n poging om die beeld van sy seun in ons te herskep? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat. 30 Julie. Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by saam met Christus in die Smeltkroos en ons is by les 5, 5 vir hierdie week Uiterse Hitte. En die les vir vandag vir Sondag is Abram in die Smeltkroos. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat ly. Al het die Here sy lewe as skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here se lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n week se les. En ons bid, Here, dat U Gees ons asseblief in hierdie week se les sal lei en dat u u self aan ons sal openbaar. En ons sal help, Here asseblief, om nooit u hande los nie. In Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ek wil net u aandag rig dat ons van nou af die les op ons Sabbatskoles blad gaan sit. Ehm um, want ons het uh, net o veelheid van 5000 uh vriende wat ons op ons gewone uh, Facebook blad kan hê en nie meer as 5000 uh vriende nie en so elke keer kry ek 'n uh, uh, iemand wat uitnooi wat graag ons vriend wil wees, maar ek kan hulle nie byvoeg nie want ek kan nie meer as 5000 vriende op ons Facebook bladsy hê nie. So daar's 'n ander bladsy en ek het die skakel ook hierso. Ehm um, vir u uh, om uh, um soontoe te gaan. Asseblief soontoe sal gaan en dan ehm um, die bladsy sal like en sal follow. Dan gaan u in kennis gestel word elke keer as hierdie video's elke oggend 6uur gaan opkom. So baie weer eens baie dankie vir elkeen se bydra en uh vir die duimsuiknopie wat u druk en dat u ook hierdie deel met u vriende. Kom ons gaan na vandag se les toe. Sondag 24 Julie, Abram en die smelkroes. En ons kyk vandag na Genesis 22. En ek gaan lees vir Genesis 22 vanaf vers 1 tot by vers 14. En daar staan geskryf net hierdie dinge Skus, na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê: "Abraham," en hy antwoord: "Hier is ek." Toe sê hy: "Neem jou seun, jou enigste wat jy liefhet, Isak, en gaan na die land Moria en offer hom daar as brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys." Daarop het Abraham die môre vroeg klaargemaak en sy esel opgesaal en twee van sy dienaars en sy seun Isak saam met hom geneem en hy het hout gekloof vir 'n brandoffer en opgestaan en na die plek gegaan wat God hom aangewys het. Op die derde dag toe staan Abram sy ooe op en sien die plek van ver af. En Abram sê aan sy dienaars: Bly julle hier met die esel. Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan na julle terugkom. En Abram het die hout vir die brandoffer geneem en dit op sy seun Isak gesit en die vuur en die mes in sy hand geneem sweet so hulle twee dan saamgeloop. Toe spreek Isak met sy vader Abraham en sê: "My vader." Dan antwoord: "Hier is ek, my seun." En hy sê: "Hier is die vuur en die hout, maar waar is die lam vir 'n brandoffer?" En Abraham antwoord: "God sal vir homself die lam vir 'n brandoffer voorsien, my seun." So het hulle twee dan saamgeloop. Toe hulle kom op die plek wat God op aangewys het, het Abraham daar die altaar gebou en die hout reggelê. Daarna het hy sy seun Isak gebind en hom op die altaar bo op die hout gesit. Toe steek Abraham sy hand uit en neem die mes om sy seun te slag. Maar 'n engel van die Here het na nou hom van die hemel af geroep en gesê: "Abraham, Abraham!" En hy antwoord: "Hier is ek." En hy sê: "Moenie jou hand na die seun uitsteek nie en doen hom niks nie, want nou weet ek dat jy God vrees en jou seun, jou enigste, van my nie teruggehou het nie." En toe Abraham se oë oopslaan, sien hy met eens 'n een ram wat agter in die bos met sy horings vasgeraak het. En Abraham het gegaan en die ram geneem en dit as brandoffer in die plek van sy seun geoffer. En Abraham het die plek genoem die Here sal voorsien. Sodat vandag nog gesê word op die berg van die Here sal dit uh uh van die Here sal dit voorsien word. So kan jy jouself voorstel hoe Abraham moes gevoel het. Um om jou eie seun te moet offer. Tog moes Abraham mos gevra het, maar wat dan van die belofte het nageslag? Want sonder sy enigste seun sou daardie belofte eegter lewe belofte gewees het. So waarom het God vir Abraham gevra om hierdie offer te bring? Wat is die punt? sien dit dat God alwetend is? Nou, God se tydsberekening Met hierdie bevel was nie toevallig gewees nie. Dit was God se doel dat hy hom in die diepste denkbare angs ontlok. Waarom? Ons lees uit Patriarge en Profete bladsy 147 en 134 die volgende. God het Abraham se laaste en moeilikste toets gehou, verander die ouderdom swaar op hom gerus het, toe Abraham begeer het om by sy onslape voorstate te rus. Die angs wat hy in daardie donker tyd beleef het, daardie vreesaanjaande ja, beproewing het die Here toegelaat dat Abraham self 'n voorsmaakie kon kry van die reuse opoffering wat die ewige God ter redding van die mensdom sou maak. God wou nooit hê dat Abraham sy seun moes offer nie. En baie keer is dit 'n wyse waarop God soms werk. God vra 'n mens dalk iets Maar dit is nie sy plan dat jy dit tot uitvoer moet bring nie. Hy kan jou vra om eerdsien te gaan. Tog is hy nie van plan dat jy soontoe gaan nie. Wat hier belangrik is, is die feit dat God nie noodwendig die uiteinde as belangrik beskou nie, maar wat 'n mens leer terwyl jy deur die vuurdoopproses tot 'n nuwe mens herskep word. Ons lees in Johannes 8 vers 56: Abraham, julle voorvader, het om daaroor verheug dat hy die dag van my koms gesien het en hy het dit gesien en was bly. Wat sou gebeur het as Abraham hierdie bevel van God aan Satan toegedig het? Dan sou die patriarg nie besef het die gewellige opoffering wat die God uiteindelik sou maak deur die seun as soenoffer Are tot te stuur nie. En dan baie belangrik, die geheim tot Abraham se geestelike oorlewing en tot sy vermoë om beproewings as 'n leerskool te gebruik is dat hy God se stem geken het. Hoe erken jy die stem van God? Hoe weet jy wanneer dit God is wat met jou praat? Op watter maniere maak hy sy wil in jou bekend? Dis ons vraag aan die einde van die dag. So die eerste een is, hoe erken jy die stem van God? Wel, jy gaan nie God se stem herken as jy hom nie ken nie, as jy nie 'n verhouding met hom het nie. 'n mens moet sy stem leer ken. Kyk hoe pragtig het Jesus dit genoem, Johannes 17:3 waar hy sê en dit is die ewige lewe dat hulle U ken. En die enige waar ag die enige waar agtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. Om God te ken, dit is die ewige lewe waar ons moet hom leer ken. Die tweede vraag, hoe weet jy wanneer dit God is wat met jou praat? wel die antwoord is dieselfde deur 'n verhouding met die Here te hê. He. Ons lees in Jeremia 9:23 en 24. So sê die Here: Laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie, en laat die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie. Laat die ryke hom nie beroem op sy rykdom nie, maar laat hy wat wil roem, hom hierop beroep dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat groentiereheid reg en geregtigheid op die aarde doen wat in, want in die dinge het ek beha spreek die Here. Nou dit wat God vir Abraham gevra het dink ek was soos 'n engel sê once off geweest. En ek twyfel die Here sal vandag vir ons so ietsie vra. As daar so iets na ons toe kom dan moet ons dit toets met die woord met die karakter van God. Is dit geruntien dit is dit reg is dit geregtigheid? want dis die dinge waarın die Here behaal het. En dan die laaste vraag oor watter maniere maak hy sy wil aan jou bekend? Nou daar's baie maniere hoe God sy wil aan ons bekend kan maak. En ek wil graag hê u moet in die kommentaar uh, gedeelte hieronder u gedagte deel. Net een gedagte hoe u dink dat God sy wil aan jou bekend maak of miskien in die verlede aan jou bekend gemaak het. Deel asseblief ons hoor graag van u. Agon vanoggend afsklei met Jeremia 29 vers 11 tot 13. Miskien het ons dit al gedoen, maar dit is so pragtig dit sê: "Want ek weet watter gedagtes ek aan gaande jou koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep en heengaan en tot my bid, en ek sal na julle luister, en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart." Maandag 25 Julie weer barstige Israel. Nou ons kyk vandag na Hosea. Nou Hosea, hierdie profeet se omstandighede was nogal buitengewoon geweest. Sy vrou Gommer het hom verlaat en hulle huis verlaat en sy swanger geword by ander mans. En toe sê die Here vir Hosea om haar terug te neem en vir haar lief te wees. En hierdie was 'n dramatisering van wat tussen God en Israel gebeur het israël het god verlaat en hulle het geestelik gesproke eegbreuk gepleeg deur ander gode aan te haal. Nietemin het Heer die Here hulle steeds lief en wil graag sy liefde aan hulle bewys. Maar kyk net na die metodes wat god hiervoor inspann. Hosea 2 vers 1 tot 12 lees ons: Twis met julle moeder, twis, want sy is nie my vrou nie en ek is nie haar man nie en laat sy haar roerery van haar aangesig verwyder en haar owwerspel van haar borste afweg anders sal ek haar naak uittrek en haar neersit soos op die dag van haar geboorte en haar maak soos 'n woestyn ja haar stel soos 'n dorre land en haar van dors laat sterwe en ek sal my oor haar kinders nie ontferm nie want hulle is kinders uit hoerery gebore want hulle moeder het in onteg gelewe sy was met hulle sy wat met hulle swanger was het skandalike dinge gedoen want sy het gesê ek wil my minnaars agternaaloop wat vir my brood en water, my wol, my vlas, my olie en my drank gee daarom kyk ek sy jou weg met dorings toemaak en om haar 'n muur bou sodat sy haar paai nie sal vind nie en sy sal haar minnares agternaaloop skuis en sy sal haar minnaars agternaaloop maar hulle nie inhaal nie en sy sal hulle soek maar nie vind nie dan sal sy sê ek wil heen gaan en terugkeer na my vorige man Wat toe het ek dit beter gehad as nou. Ja, sy het nie herken dat ek aan haar die koring en die mos en die oorie gegee het nie, ook silver vir haar vermenigvuldigheid en goud wat hulle vir bal gebruik het. Daarom sal ek my koring terugneem in die oestyd en my mos op die bepaalde tyd en wegneem my wol en my vlas wat dien om haar naaktheid te bedek. En ek sal dan nou haar skaamte ontbloot voor die oë van haar minnaars en niemand sal haar uit my hand red nie en ek maak einde aan al haar vreugde, haar feeste, haar nuwe maande en haar sabbate, ja, aan al haar feeste. En ek sal haar wingerdstok en haar vyeboom verwoes, waarvan ek gesê het hierdie dinge is my huureloon wat my minnaars my gegee het, en ek sal dit tot 'n bos maak en die wille diere van die veld sal dit opeet. So besoek ek dan aan haar die dae van die baas toe sy vir hulle offerroek laat opgaan het en haar met haar neusring en haar halsierade versier en haar minder's agternageloop het maar my het sy vergeet sê die Here Nou word jy gevra in die les watter metodes sê die Here gaan hy gebruik om Israel na nou hom toe te bring hoe dink jy het Israel telkens oor hierdie vermelde ervarings gevoel en alles hiersoop plek in die lesse waar hulle sê verse 2 en 3, verse 5 en 7, verse 8 en 9 en vers 10. Laat asseblief u kommentaar in die kommentaar gedeelte onder ek hoor graag van u. Maar hier is twee belangrike kwessies wat na vore kom en beide het te maak met hoe 'n mens oor God voel wanneer hy die sondaar tot bekering bring. Ten eerste, loop ons die gevaar om nie te besef dat God besig is om met ons te werk nie. Want hy is in werklikheid besig om ons te red. Wanneer mense pad deur doringstakke versper word of wanneer jy jou oralsteen mure vasloop en nie weet waarheen die lewe met jou gaan nie. Ontstaan die vraag soms is dit God wat hierdie dinge doen? Wanneer jou basiese op benodigdhede opraak of krisisse mense in die verleentheid dompel, vra jy soms is ons hemelse Vader daarbey betrokke? Die waarheid hier is Die Here werk altyd om ons tot inkeer te bring omdat hy ons innig liefhet. En dan ten tweede, dalk besef ons dat hy besig is om met ons te werk, maar ek hou nie van hoe hy dit doen nie. En wanneer ek dan seer gemaak of verleë is, dan blameer ek God daarvoor. Dan kom die beskuldigings dat God wreed is of dat hy weier om in te gryp of dat hy nie omgee nie. Nietemin is die Here altyd aktief besig om ons deur sy liefdesverbond met die mens te vernuwe. Hulle vra aan die einde van die dag, ons moet kyk na nou Oos Hosea 2 vers 14 tot 23. Dis nou in hierdie gedeelte net na wat ons nou-nou gelees het. Dit sê: "En dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde gee en die dal Agor tot 'n die deer van hoop en daar sal sy antwoord gee." Soos in die dag van haar jeug en soos die dag toe sy Egipte land opgetrek het en in die dag spreek die Here Sal jy my noem my man en jy sal my nie meer noem my bal nie dan verwyder ek die naam van die bals uit haar mond sodat hulle by hulle naam nie meer genoem sal word nie verder sluit ek in die dag vir hulle 'n verbond met die wilde diere van die veld en met die voëls van die hemel en die kruipende diere van die aarde ja boog en swaard en oorlog sal ek verbreek uit die land en ek sal hulle in veiligheid laat rus en ek sal my met jou verloof tot in ewigheid en my met jou verloofing geregtigheid en in reg en in groontieringheid en in ontferming en ek sal my met jou verloof in trou dan sal jy die Here ken en in die dag sal ek verhoor spreek die Here ek sal die hemel verhoor en die sal die aarde verhoor en die aarde sal die koring verhoor en die mos en die olie en die sal Jisraël verhoor en ek sal haar my uh, en ek sal haar vir my saai in die land en my oorlo rugama ontferm en aan loami sê jy is my volk en hy sal sê my god dan nou word jy gevra wat openbaar hierdie skrifgedeelte aangaande die Here Vra die Heilige Gees om aan jou te toon in watter lewensfaset jy van God af probeer weghardloop. Gestel jy kom tot die besef dat jy wel van hom af weg probeer hardloop, dan is die vraag net waarom nou die vuurdoop uitstel? Wat keer jou om sommer vandag 'n totale oorgawe aan God te maak? Jesaja 1:18 Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here of was jou sonde so skarlaken dit sal wit word soos sneeu al was dit rooi soos purper dit sal word soos wil Dinsdag 26 Julie oorlewing deur aanbidding En ons kyk vandag na Job en die les vra vir ons om kyk na Job 1 vers 6 tot hoofstuk 2 vers 10 nou ek gaan nie al die verse lees nie net dit wat betrekking het op um, op ons bespreking vandag Job 1:6 van En op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. Toe vra die Here vir Satan: "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here en sê: "Van 'n swerftog oor die aarde wat ek deurkryes het." En die Here vra vir die Satan: "Het jy aangegee op my knegt Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie." 'n man vroom en opreg, Gods vreesend en wat afwyk van die kwaad. En die Satan antwoord die Here en sê: Is dit verniet dat Job God vrees? Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskik nie? Die werk van sy hande het u geseën, en sy vee het sterk vermeerder in, in die in die land. Maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het, waarlyk Hy sal u in u gesig seën, aangesig seën. Daarop sê die Here aan die Satan: "Kyk alles wat jy het is in jou hand. Net na homself mag jy jou hand nie uitsteek nie." En die Satan het weggegaan van die aangesig van die Here af. En toe sien ons dat hy gekom het en hy besittings uh uh beskadig uh uh um, sê al sy beeste is weggevat, sy diensknegte is doodgemaak, selfs sy kinders is almal doodgemaak. En dan hulle lees ons hierso aan die einde van Job hoofstuk 1 van vers 20. To staan Job op en skeur sy mantel en hy het sy hoof geskeur en in aanbidding op die grond geval en gesê: Naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daar weer terugkeer. Die Here het gegee en die Here het geneem; die naam van die Here sy geloofd. By dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongeruims toegeskrywe nie. En dan hoofstuk 2 vers 1 tot 10 en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom om hom voor hulle om hom voor die Here te stel. Toe vra die Here vir Satan, "Waar kom jy vandaan?" En Satan antwoord die Here en sê, "Van 'n swerftog oor die aarde wat ek deurkruis het." En die Here vra vir die Satan, "Het jy aangegee op my knegt Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n man vroom en opreg, Godsvreesend en wat afwyk van die kwaad en hy volhard nog in sy vroomheid." alhoewel jy my teen hom opgehits het om hom te vernietig sonder oorsake toe het die satan die Here geantwoord en gesê hy het vir hyt en alles wat iemand het sal hy gee vir sy lewe maar strek net u hand uit en tassy gebeede en sy vlees aan waarlik hy sal u in die gesig seën en die Here sê aan satan kyk hy is in jou hand spaar net sy lewe En die Satan het weggegaan van die aangesig van die Here, en hy het Job met bose swede getref van sy voetsool tot sy skerel, en hy het vir hom 'n potskerf geneem om hom daarmee te krap terwyl hy in die as sit. Toe sê sy, sy vrou vir hom: "Volhard jy nog in jou vroomheid? Seën God en sterf." Maar hy antwoord haar: "So's 'n dwaas praat. Praat jy? Die goeie sou ons van God aanneem en nie ook die slegte aanneem nie." By dit alles het Job nie gesondig met sy lippe nie. Hulle nou, vra hyself, so, wat was die oorsaak van Job se lyding? Nou Satan is nie die een wat hier uh vir Job as 'n kandidaat uh, kandidaat vir nadere ondersoek uitgesonder het nie. Nee, dit was God gewees. Met die wete wat daarna sou gebeur, bring God vir Job onder Satan se aandag. Intussen is Job salig onbewus van hierdie komende smeltkruis. Dit is duidelik dat dit Satan is wat Job pyn en lyding besorg, nie God nie, maar is ook duidelik dat God pertiënt toestemming gee om laat Satan sy besittings, sy kinders en self sy gesondheid om van beroof. As God dan die toestemming hier gee, is die vraag net watter verskil maak dit of dit nou God of Satan self is wat Job hierdie lyding en pyn besorg? Hoe kan God regverdig en heilig wees As dit doelbewus toelaat dat Satan hierdie leiding oor Job bring, is Job se verhaal 'n uitsondering of is dit kenmerkend van die wyse waarop God nou nog met ons te werk gaan? Kom ons kyk hoe reageer Job op die beproewings wat hom te beerd val. En ons kyk weer na Job 1:20 tot 22. Toestaan Job op, eskeur sy mantel en hy het sy hoof geskerend in aanbidding op die grond geval en gesê: Naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daartoe terugkeer. Die Here het gegee, die Here het geneem. Die naam van die Here is hy geloofd. By dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongeruims toegeskrywe nie. Nou daar's twee maniere waarop ons op lyding kan reageer. Ons kan of toelaat dat die bitterheid en woede oorneem en ons al ons rig op God draai of Ons kan nog vaster klou aan God. Job hanteer sy syse sy katastrofiese omstandighede deur in God se teenwoordigheid te bly en deur aan te hou om hom te aanbid. In Job 1 vers 20-21 kom drie aspekte van aanbidding na vore wat 'n mens in tye van benoudheid kan inspaan. Eerstens aanvaar Job sy hulpeloosheid en erken dat hy op niks aanspraak kan maak. Nie. Naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer sê in Job 1 vers 21. En dan tweedens, herken Job dat God steeds in beheer is. Hy sê ook in vers 21: Die Here het gegee en die Here het geneem. En dan derdends, herbevestig Job sy geloof in die regverdigheid van God, want hy sê, soos die Nuwe Afrikaanse Bybel sê: Prys die naam van die Here of gloedstyd die naam van die Here in Ou vertaling. Gaan jy tans deur 'n die beproewing? Volg die stappe wat Job gebruik het. Hoe kan hulle jou daardeur help? Spreuke 3 vanaf vers 11. Lees ons volg. My seun, verag die tug van die Here nie. En laaste kasteiding nie jou weersin werk nie. Want die Here tugte hom wie hy liefhet, ja soos 'n vader die seun en wie hy welbehaag. Gelukkig is die mens wat wysheid gevind het. Gevin het in die mens wat verstand verkry. Want jy sien, uit hierdie dinge waar die Here ons toelaat om deur in te gaan, kry ons wysheid, te kry ons verstand en dis u kosbaar. Vers 14. Want die verkryging daarvan is daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Dit is kosliker as korale en al jou klein node kan daardie mee vergelyk word nie. Is 'n regterrand as linkerrand van daans, 'n linkerrand ryk om in eer sê wie is liefelike wie en al sy paie is vrede dis 'n lewensboom vir die wat dit aangryp en elkeen wat dit vashou is gelukkig wat ons weer die uiteinde is die beste 'n ewige lewe in 'n ewige hemel en aarde waar daar geen dood en lyding meer sal wees Woensdag 27 Julie oor lewing deur hoop en ons kyk bietjie na 2 Korintiërs 1 vers 8 en vers 9 wat sê Ons wil hê broers dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asia ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur het ver bo ons kragte gegaan sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Nou dit is dit is waar Paulus het heel moontlik meer as enige ander kerkleier deurgemaak. En ons lees daarvan in 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 29 wat sê is hulle dienaars van Christus ek praat in uitsinnigheid ek nog meer in arbeid oorvloediger in slaap bo die maat in gevangenisskappe baie meer in doodgevare dikwels vyf maal het ek van die jode ontvang 40 houe op een na drie maal is ek met stokke geslaan een maal is ek gesteenig drie maal het ek skipbreuk gelei 'n nag en 'n dag het ek op die diep water deurgebring dog voor so 'n prys in gevare van riviere in gevare van rowers in gevare van my volk in gevare van die heidene in gevare van in die stad in gevare in die woestyn in gevare op see in gevare onder valse broers in arbeid en moeite in slapelose nagte dukwels in honger en dorst dukwels sonder ete en koue en naakthe Behalwe dit alles, my daaglikse bekommernis, die sorg vir al die gemeentes. Wie is swak en ek is nie swak nie. Aan wie word die strygelblok in die weg gelê en ek is nie aan die brand nie. Maar kyk nou wat lees ons in 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 11. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferminge en die God van allerlei vertroosting wat ons troos in al ons verdrukking sodat ons die wat in allerlei verdrukking is kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God vertroos word want soos die lyde van Christus oorvloedig is in ons so is ons troos ook oorvloedig deur Christus maar of ons verdruk word dit is hele tot troos en redding en dit laat sy werking blyk deurdat jy dieselfde lyding verduur wat ons ook ondergaan en of ons getroos word Dit is julle tot troos en redding. En ons hoop vir julle is vas, omdat ons weet dat net soos julle deelgenoot is aan die lyding, so ook aan die troos. Want ons wil nie hê broeders dat julle onbekend moet wees met ons verdrukking wat oor ons in Asië gekom het nie, dat ons dit bo ons krag uitermate swaar gehad het, sodat ons selfs aan ons lewe wanhoop uh, uh, gewanhoop het. Ja, ons het alselfs by onsself die doodsvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dode opwek. Wat ons verlos het uit so 'n groot doodsgevaar en nog verlos op wie ons hoop dat hy ook nog sal verlos. Terwyl jy ook vir ons saamwerk hierdie gebed, sodat daar vir die genadegawe aan ons deur baie persone op baie maniere vir ons gedank mag word. Nou in 2 Korintiërs 1:4 gee Paulus die rede waarom ons God se medelee en vertroosting ontvang. Dit sê sodat ons die wat in allerlei verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. In hoe mate kan lyding dalk 'n oproep tot evangelisering deur naaste bediening wees? En hoe kan 'n mens meer gereed vir hierdie moontlikheid wees? God wil graag deur ons werk sodat ons ander wat ly kan bereik en baie keer laat die Here toe dat ons selfs deur 'n die tipe leiding gaan sodat ons ander kan bedien wat ook deur dieselfde leiding gaan dan kan ons die mense opbeur of ons kan troos omdat ons eersse handse belewenis van God se barmhartigheid en vertroosting het en ons dit persoonlik kan deel Hierdieselfde beginsel vind ons ook in die lewe van Jesus. Ons lees in Hebreërs 4:15: Want ons het nie 'n oulike priester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. So Paulus beskryf hierdie swaar kry wat hulle moes deurgegaan het, nie sodat die leser om moet jammer kry nie, maar sodat ons tot insig kan kom dat Selfs al bevind jy jou in die elendigste omstandighede, kan die Vader steeds ingryp om jou sy medelee en vertroosting te skenk. Selfs al vrees jy liggaamlike leed of nog erger die dood, die Here leer ons om op Hom te vertrou. Op Hom kan ons staat maak want dit is onsse God wat die dode opwek volgens 2 Korintiërs 1:9. So Paulus se vermoë om dan vasstig te bly word gerig steun deur drie dinge wat hy in 2 Korintiërs 1:10 en vers 11 noem. Eerstens sê hy dit is hy wat ons uit so 'n groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. So hy het staatgemaak op die bewyse van God se verlossing in die verlede en daarom geweet God sal hom ook in die Here help. En dan tweedens dat hy sy oog gerig op God gehou het, want hy sê Op hom is ons hoop gefestig. Hy sal ons ook verder red. En dan derdens, die feit dat die gelowige voortdurend vir mekaar voorbidding moet doen. Hy sê: "Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid." Die vraag aan die einde van die dag sê: "Let op Paulus se voorbeeld." Hoe gemaak om te verhoed dat 'n mens in die middel van jou eie beproewings in selfbejammering verval nie en ek dink ons moet vorentoe dag voor die oog hou al hierdie voorbeelde wat ons in die bybel het en besef dit is god wat in ons werk om ons te reinig vir ons saligheid dit word baie mooi gesien romeine 5 vers 1 tot 5 en te slot ook net af vandag dit sê omdat ons dan uit die geloof geregverdig is het ons vrede by god deur ons Here Jesus Christus terwyl ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan en ons roem in die hoop op die heiligheid van God en nie alleen dit nie maar ons roem ook in die verdrykkings omdat ons weet dat die verdrykkings lydsaamheid bewerk en die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is Donderdag 28 Julie deur uitersse hittevlamme. Nou hierdie kwartaal het ons gekyk na vele soorte smeltkroese en vier doope waardeur die kinders van God gegaan het um, om gehulter om 'n Christus-toegesentreerde karakter te ontwikkel. Nou party mense mag hierdie vier doop ervaring beskou as dat die Here 'n kwaai en harde taak opleer is. Party mag miskien redeneer en sê So die Here het goeie bedoelings, maar hierdie smelkroos ervaring getuig nie juis van medelee en liefde nie. Inteendeel, dit laat die Here meer soos 'n boelie lyk. Hy bring ons dan doelbewus op 'n paadjie van geweldige swaarkry en ons is magteloos om te verhoed. Ons lewe op 'n sondige wêreld. En baie skeur sukkel ons om te verstaan hierdie dinge wat ons moet deurgaan. Maar ons sal wel eendag beter verstaan. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vers 12. Want nou sien ons die Here as spieel in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig, nou ken ek teendeels, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Intussen leef ons met die spanning van 'n oënskynlike tweestryd. Ons glo dat God in ons lewens teenwoordig is en vir ons omgee, en tog is dinge nie altyd te aangenaam. Nie. Jesaja beskryf hierdie spanning besonder netjies in Jesaja 43 vers 1 tot by vers 7 wat lees: Maar nou so sê die Here jou Skepper, o Jakob, en jou vormeeder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy's myne. As jy deur water gaan, ek is by jou. En deur eure, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie en die vlam sal jou nie brand nie want ek is die Here jou God die heilige van Israel jou heiland ek het egipte gegee as losprys vir jou kus en sibah in jou plek omdat jy koslik is in my oë hoog geag is en ek jou liefhet daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe wees nie bevrees nie want ek is met jou ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. In vers 2 lees ons van die gelowiges wat deur water en vuur sal gaan. Wat groot gevaar vir syne beeld. Gebere wat Um, eindlik die weg na 'n nuwe lewebaan. Dalk is jy te verwagte dat God sy kinders teen hierdie gevare sal beskerm, dat hy hulle langs 'n makliker weg sal lei. In werklikheid is die boodskap wat hy tuisbring, soos die van die herder in Psalm 23, moenie dat die swaar kry jou onderkry nie, want ek is by jou. As ons kyk na Jesaja 43 vers 1 tot 7 wat ons nou gelees het, Vra die lesse dink aan die verskillende maniere waarop die Here sy kinders te midde van water en vuur vertroosting bied. Dit laat 'n mens met 'n bepaalde prentjie van God. Hoe so? Of watter beloftes beroep jy jou in tye van swaar kry? Nou die lesse wat 'n mens uit God gegee word, smeltkroes en vuurdoope leer, kan in 3 punte opgesom word. Eerstens dat hierdie intense vlamme nie is om die gelowige te vernietig nie, maar om wel die sonde te vernietig. Dan tweedens, nie om 'n mens moedeloos te maak nie, maar om ons te suiwer. Soos wat God se plan vir ons is toe ons geskaap het. En dan derdens, dat God se sorg te midde van alles swaar kry onveranderd bly en dat hy deur gaan stederlik is. Hy sal ons nooit in die steek laat nie, wat jou en my ook al te beurt mag val. Die vraag aan die einde van die dag lees: Wat leer 'n mens uit die volgende teksverse aangaande die handelinge en karakter van God? Hoe het jy die dinge waarvan hierdie teksverse praat al as 'n werklikheid besef? En ek wil graag vra dat u met ons u getuienis sal deel. Hoe het u al dinge van wat hierdie verse van praat in werklikheid beleef? Gesels asseblief met ons. Die eerste vers wat gegee word is Psalm 103 vers 13 en vers 14 wat sê soos 'n vader hom ontferm oor die kinders so ontferm die vader hom oor die wat hom vrees want hy hy weet watter maaksel ons is gedagtig dat ons stof is. Dan Matteus 28 vers 20 waar Jesus sê en kyk ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. 1 Korintiërs 10 vers 13 sê geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle jy bo julle kragte versoek word nie maar hy selfsame die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit sal kan verdra. En dan 1 Petrus 1 vers 7, maar ek wil graag 1 Petrus 1 vers 3 tot by vers 9 lees en dis waarmee ek afsluit vandag. En dit sê Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemel bewaar is vir ons wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd daarin verheug julle heel Al word julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewings sodat die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan maar deur vuur gelouter word bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus vir wie julle al jete lo etelom nie gesien nie tog liefhet en wie julle al sien julle hom nou nie tog glo en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap in die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Vrydag 29 Julie. En vir Vrydag het ons vier vrae en die eerste vraag lees ons volg. Laat iemand die volgende in klastyd deel. Hoe sy of haar geloof getoets is en ek wil u graag uitdaag dat u asbief die volgende hier in die kommentaar gedeelte sal deel dat ons dier mekaar se getuienis versterk kan word sodats vra hoe sy of hy geloof se geloof getoets is al was dit nie heeltemal so intens soos die wat Abraham deur gemaak het nie maar nietemin 'n ervaring wat vir die persone moeilike toets was wat kan jy uit daardie persoon se beproeving of loutering leer ongeag of hy of sy met vleiende vaandels daardeur is aldanig deel asbief u getuienis daar met ons en ek wonder of moet ek so klein getein as jy vir u lewer. Ek gaan nie 'n besonder Here ingaan nie, maar ehm um, ek het iets aan my skoonouers gedoen voor hulle my skoonouers was. En ek het nie besef wat dit is wat ek regtig aan hulle gedoen het nie. En toe het ek later jare dit dieselfde gegaan. En ek kan vir die Here sê dankie daarvoor want nou weet ek, nou kon ek na my skoonouers toe terug gegaan en gesê het, ek is jammer oor wat ek gedoen het. Nou besef ek Nou kan ek tot inkeer kom en besef waar dit is wat ek aan julle gedoen het. Ek gaan nie in besonderhede ingaan nie, maar deel asseblief ook u 'n getuienis met ons asseblief. Die tweede vraag sê hierso: Bekyk die laaste 24 ure van Christus se lewe op aarde voor sy kruisiging. Met watter intense hitte het Jesus te kampe gehad? Natuurlik, Jesus het die sonde van die wêreld op homself geneem. Hy het geweet dat hy geskei gaan wees van die Vader. Die volgende vraag, hoe het hy dit reg gekry om daardie dinge te verduur? Natuurlik weet ons die Bybel praat die heeltyd van hoe Christus alleen tyd saam met sy Vader spandeer het. Die volgende vraag, wat kan 'n mens uit Jesus se lydens wegleer? Watter beginsels kan jy op jou eie lewe toepas wanneer jy self deur vuur doop en smeltkruis moet gaan? Val well, dit wat ek uit Jesus se lewens wegleer is die tyd wat hy saam met sy Vader spandeer het en dit is waar ek gaan deurtrek. As ek tyd saam met die Here spandeer. En hierdie wat wat begin en sê kyk die laaste 24 ure van Christus se lewe op aarde. Dis iets wat ons gereeld moet doen. Daar's vier evangelies wat daaroor gesels en ons kan elke dag tyd spandeer rondom die geboorte, rondom die kruis. Want ons lees in 1 Korintiërs 10 vers 13 dat die Here is getrou hy sê geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike ene maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragtig versoek word nie maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit kan verdra ons sal, sal altyd 'n uitkoms hê waar die Here vir ons uitkoms gee en ons groot uitkoms is om tyd saam met die Here te spandeer want daardeur gaan ons krag kry maar baie keer staan daai deure oop vir ons om tyd saam met die Here te spandeer en ons gebruik nie daai deur nie want die Here gee alreeds vir ons wat ons nodig het vir die dag wat voorlê vir dit wat voor ons uh, die struikelblokke wat voor ons gaan lê en as ons nie gebruik gemaak daarvan nie kan ons dit misloop en ons kan hartval wat nie die Here se wil is nie Die derde vraag In die weekse les het ons gesien hoe dit 'n mens deur jou eie leiding ander persone wat lei tot diens kan wees. Dit lyk inderdaad na 'n geweldige sienswyse, die nie te min kan hierdie sienswyse ook probleme veroorsaak, hoe so? Wel, ek het 'n teorie eh, rondom dit. Ja, wanneer die Here 'n mens deur 'n vuurproef vat, is dit dan die Here se wil moontlik of dat ek op een of ander basis, een of ander plek in my lewe geestelik moet groei? rarre sonde ek bewus moet van word maar wanneer ek lei as gevolg van wat ek self gedoen het my eie sonde ek het wel gehoor wat mense sê byvoorbeeld ja ehm um, die seun moes dwelms gebruik het dit was god se wil sodat hy eendag iemand kan help wat 'n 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 ook sukkel met dwelms dis glad nie waar nie want dan is daar 'n verskoning vir sonde hoe kan god dan my skuldige hou is dit God se wil was dit ek dweloms gebruik dit is glad nie hoe dit werk hier dis nie waarvan dit praat nie Die Bybel sê baie duidelik vir ons in ehm um, 2 Korintiërs 6 vers 14 en vers 15 moenie in dieselfde juk trek saam er met die ongelowiges nie want watter deelgenootskap hierdie geregtigheid met die ongeregtigheid watter gemeenskap in die lig met die duisternis en watter ooreenstemming met Christus met Belial of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige. So God gaan nie sonde gebruik jou in sonde oor uh, uh, laat val. Doelbewus om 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 jou iets te leer. Nee die Here sê nee, moenie val nie. Luister eerder na my woord, wees gehoorsaam, moenie die wet breek nie. Um, ons lees ook in 1 Petrus 3 vers 17 wat sê dit is beter as die wil van God dit hy's. Dis nou lyding. Uh, vers 16 praat hy van asse mense ly. Hy sê want dit is beter as die wil van God dit eis dat jy lê wanneer jy goed doen as wanneer jy kwaad doen. So dis nie goed as ons ly omdat ons kwaad gedoen het nie. Dit is nie God se wil nie. En dan die vierde vraag. In die boegenoemde aanhaling sê Suster White onder andere: Kom ons vertrou op hom beide in die nagdonkerte en die daglig. Dit is egter makliker gesê as gedaan. Hoe kan ons egter mekaar help om die soort geloof te ontwikkel? En dan het die vertaler hierdie bygesit wat nie in die Engels is nie wat ek 'n groot probleem mee het. Dit sê sodat 'n mens net mooi kan doen wat E.G. White hier vra. En dit plaas 'n baie verkeerde siening van hoe ons die geskrifte van E.G. White sien. Ons doen nie net mooi presies dit wat sy vir ons sê om te doen nie. Ons doen wat die Bybel vir ons sê. So hierdie is vir my baie gevaarlike iets wat die vertaler hier bygesit het sodat 'n mens net mooi kan doen wat Jehovah dit hier vra. Ehm um, dit plaas 'n verkeerde beeld oor ons siening omtrent haar geskrifte. So ek het hom doodgetrek. So ek wil vra dat julle asb lief van die klassies dit net sal noem dat as daar nuwe mense is dat hulle nie moet dink dat dit die geval is nie ons volg die Bybel. Ehm um, e g wat is die klein lig wat ons wys na die groot lig toe. Ehm um, miskien is ek ehm um, 'n bietjie kleingevoelig, ek weet nie maar geself met my wat u daarvan dink. Maar kom ons kom terug na die vraag wat hier gevra word. So dit sê in hierdie aanhaling was hy sê kom ons vertrou op hom beide in die nagdonkerte en die daglig dis egter egter makliker geseë as gedaan. Hoe kan ons egter mekaar help om die soort geloof te ontwikkel? Waarom is dit so belangrik om te midde van teëspoed op die Here te vertrou? Nou, die antwoorde is in hierdie aanhalings. Injose 2 aanhalings, die een is uit patriarge en profete bladsy 129 en 130 en die aanhaling is uit Testimonies for the Church volume 5 bladsy 316 en ek wil graag albei vir u lees. So die eerste ene patriargam profete op bladsy 129 130 lees soos volg Die Here het nog altyd sy kinders in die vuurdoop van beproeving getoets. Dit is in die hitte van die smeltkroes dat die vuil metaalskuim afgedryf word en 'n edelkarakter so suiwer goud te voorskyn gebring word. Jesus hou sy oog op die louteringsproses. Hy weet wat nodig benodig word om die edelmetaal te louter sodat dit die glans van sy liefde kan weerkaats. Dit is deur intense beproewings dat God sy kinders op die regte paadjie bring en hou. Hy bespeer by party die nodige potensiaal as werkers vir Christus en stel die sulkes doelbewus aan beproewings bloot. In sy voorsienigheid lei hy hulle langs die weë waar hulle karakter getoets word. Aan daardie gelowiges toon hy hulle swakhede en leer hulle om op hulle op hom staat te maak. Op dié manier bereik die Here dan sy plan vir die sulkes. Hulle word opgevoed, opgelei en gedissiplineer. Al die nodige potensiaal wat hulle doelbewus deur God gegee is, word sodoende in hulle verwesenlik. Dis aan Patriargaan Profete bladsy 129 en 130. En dan hierso Testimonies for the Church, volume 5 bladsy 316 lees ons As die Here dit so beskik dat ons beproewings moet deurmaak, laat ons dan ons kruis opneem en die leidingsbeker drink. Met die wete dat die Vader dit vir ons gee om te drink. Kom ons vertrou op Hom, beide in die nagdonker te en die daglig. Glo ons dan nie dat hy alles vir ons beswel sal laat meewerk nie? Hoe kan ons selfs te midde van die donker nag van beproewings weier om met dankbare harte die Here te loof en te prys. En hier kom die antwoord op die vraag: sien dat God sy liefde aan die kruishout bewys het. En daar's die antwoord. Hoe kan ons dit regkry om selfs in die donker nag die Here te vertrou? Ons moet ons oë gefestig hou op Christus. Ons moet tyd spandeer rondom die kruisiging. Jesus self het gesê in Johannes 6 vers 40. En ek sluit hiermee af. En dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waar ons kan sien Here dat ons altyd ons hoop op U kan plaas al is dit donker, al is dit hoe warm. Here kan ons weet Deur al hierdie voorbeelde wat in die skrif is, deur al die voorbeelde van u verlossing in ons lewens in die verlede. Here dat u ons nog altyd sal dra. Help ons Here asbief om die lesse te leer om die kaf wat moet afbrand. Here dat ons dit sal toelaat dat ons sal laat gaan, dat ons sal los van dit wat skeiding maak tussen ons en u. Totdat Jesus in ons gesien kan word. Vader is elkeen van ons se begeerte en gebed in Jesus se naam. Amen. Dass hy dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les of vir vandag se les. Mag elkeen van julle ryklik geseën word tot volgende keer.